Die een ding wat 'n feit is soos 'n koei, dit het ons altyd as jong mense gesê, 'n feit soos 'n koei. Nou 'n feit soos 'n koei is ek en jy kan God nie verstaan nie. Wat 'n verrassing. Ek en jy kan God nie verstaan nie. Daar's 'n groot verskil. Ek kan God ken, maar ek kan God nie verstaan nie. En dit laat ons koppe raas, dit maak ons partykeer mal. Daar gebeur goed in hierdie wêreld wat ons net doodgewoon die kop skud en net sê, Here, hoekom? Here, waarom? En wie, dis oukei. Ons kan altyd ons hoekoms vra en ons waaroms vra, solank ons tot die Here in die oë kyk, want hy is ons Vader. So ons mag vir hom enigiets sê, ons mag vir hom enigiets vra. Hy ken in elk geval my hart. Hy weet wat in my hart aangaan, hy weet wat in jou hart aangaan. Maar ons kan hom nie verstaan nie. So baie keer gaan hy in elk geval nie die antwoord gee nie. Dalk die meeste van die kere. Ons gaan vra hoekom, ons gaan vra waarom, maar ons gaan nie die antwoorde kry nie. So die slotsom, ons kan God nie verstaan nie. Dit beteken, God is 'n, hoor hierdie woord, verborge God. Hy is 'n verborge God. Hy gee nie al die antwoorde soos wat mense doen nie. Hy gee nie verklaringe nie. Hy reik nie persverklaringe uit nie. Want hy hoef nie. Hy is God, hy weet wat hy doen. En ek en jy wil in beheer wees. Ons hou van beheer. Ons is control freaks. En dis hoekom ons wil verstaan. Dis hoekom ons redes soek. Weet jy, en om werklik die Here lief te hê, die Here te dien en agter hom aan te stap, beteken, laat gaan jou beheer. Los beheer in sy hande. Gee beheer af. Gee beheer oor in God se hande. Kom ek lees vir jou Prediker 11 vers 5. Soos jy nie weet hoe lewe in 'n vrou wat verwag se buik ontstaan nie, net so min verstaan 'n mens die werk van God. Hier word dit vir jou duidelik uitgespel. Dis nie net ek wat dit vir jou sê nie. Hier sê Prediker 11 vers 5 vir jou, net so min verstaan 'n mens die werk van God. En dit vra geloof. Ten spyte daarvan dat ek nie verstaan nie. Ten spyte daarvan dat ek vrae het en nie antwoorde kry nie. Ek het die hoekoms, ek het die waaroms, maar ek kry nie die antwoorde nie. Hou ek vas aan die Here, vertrou ek die Here. Sit ek my hand in sy hand en sê net, Here, ek vertrou blindelings, ek stap blindelings agter U aan. Al verstaan ek U nie, ek ken U en ken beteken ek kan U vertrou. En daarom gee ek oor. En daarom, Here, al verstaan ek nie, ek wil U ken en ek kan U Vader noem. My Vader, ons Vader wat in die hemel is. Wonderlike, wonderlike dag vir jou verder.